Hallo, baie welkom by Vanmôre se Eredienste by Helderberg. Ons is baie opgewonde dat julle saam met hierdie diens inskakel. Net vinnige aankondigingkie. Volgende week is het feestyd, dis uitrykfees en dit sal digitaal beskikbaar wees. Ons begin weer met ons dienste die Sondag na Valentyn Sondag, die 21ste Februarie. Dan het ons 'n klassieke diens 8:00 in die kerk, 'n meditatiewe diens 9:00 in die kapel, 'n informele diens 10:00 in die kerk. In 'n aanddiens 7:00 in die kerk. Maar onthou, ongelukkig met die nuwe maatreëls van COVID kan daar net 50 mense so 'n diens bywoon. Maandag sal die link beskikbaar wees op die webblad en op Facebook en dan kan julle bespreek. En onthou ouers, julle kinders kan saamkom want ongelukkig is daar nog nie 'n fisiese kiddie kerk nie. En van volgende week af sal die tienerbediening se tye beskikbaar wees en ons sien baie uit om julle daar te sien. En onthou nog een ding, ons het bietjie van 'n issue by die kerk. Dit is die orgel. Hy moet gediens word. So asseblief, as julle enige donasies of so wil gee, dit is ook op ons webblad sal ons dit baie waardeer want Tannie Jolanda speel daai klavier orgel so lekker dat hy in die rooi geref is. So as julle nie omgee nie, sal ons dit baie waardeer. Kom ons sing nou saam met Tannie Jolanda. My sonde en skuld in die bloed van die Seun, ek staan skuldig voor U Heer. Die verlore seun kom vra 'n tweede kans, was my skoon, maak my rein, laat U lig weer deur my skyn. Laat die Gees my siel deurspoel, bring die vrede en rus, die genade oor my, maak my wit net soos die sneeu. Ek wil heilig leef, gewy aan U, my Heer. Was my skoon, maak my rein, laat die lig weer deur my skyn, neem my hart, maak dit net, laat my lag na ander skyn, was my skoon, maak my rein, laat die lig weer deur my skyn. Goeiemôre. Ek is Paul Barnard. Baie welkom by Helderberg se digitale diens. Dis vir ons 'n wonderlike voorreg om so by mekaar te wees en in hierdie tyd vra ons vir mekaar 'n paar belangrike vrae. Seker die een vraag wat ek die afgelope tyd die meeste hoor is: wie is ek bedoel om te wees? Mense wat jare lank al hulle identiteit uitgesort het, kom jy miskien op 'n punt waar hulle sê dinge is so snaaks dat ek wonder oor wie ek is, my keuses, waar my kompas is, hoe vorentoe. Gewoonlik as ons hoor my identiteit praat dan dink ons dis iets wat by tieners hoort. Daar waar jy besluit wie wil jy wees vir jou pad vorentoe, losbreek van jou ouer huis af van jou huidige stelsel af en sê maar dis wie ek kies om te wees. Of later in jou lewe waar jy tot bekering kom en 'n radikale skuif maak. Maar ons is die afgelope jaar gebombardeer met soveel dinge wat ons lewenswêreld uitmekaar geskeur het. Ons het idee gehad oor hoe lyk sukses, hoe lyk geluk, hoe lyk dit wanneer iemand op 'n plek is waar hulle sê dis wie ek wil wees. Hoe ons oor die wêreld toer, dinge doen, verskil maak in mense se lewens. En dan ewe skielik gebeur iets soos COVID. En vir 'n jaar en 'n half is ons vasgevang in ons huise. Word ons in detail gekonfronteer met ons verhoudings, ons netwerke.
Jy word nie net geconfronteer met jou verhouding nie, maar jy word ook in detail geconfronteer met wie jy is in jou verhouding. Hoe mense jou beleef, wat mense van jou dink, waarin jy jou vreugde gevind het wanneer jy doen, wanneer jy gaan, wanneer jy besig is, en sê, "Sjoe, my identiteit lê in hierdie, dat ek so amazing hierdie sport doen, dat ek so ongelooflik kan presteer in my werk, die terugvoer wat ek kry van die mense rondom my." En nou jy beskielik, is jy gestroop van soveel goed. En dan is dit sleg, maar is ook fantasties. Baie keer praat ons van second phase, die tweede gedeelte in jou leven waar jou verbind gekom het en gesê, ek het die klomp goed nagejaag en nou besef ek, is dit rarig dat ek wil wees vir die rest van my leven? Is dit rarig al? En daarom is iets soos COVID fantasties. Wanneer ons die sleg vat en ons sê, uit die slegheid kan daar ook goed kom, die goed kom wanneer ek myself weer kan herdefinieer, wanneer jy weer vir jouself moet sê, wie kies jy om te wees die rest van jou leven? Wat wil jy doen met die rest van jou leven? Hoe wil jy leven? As ons die Bybel lees en hy praat oor identiteit, dan is dit die amazing ding wat ons besef wie God van ons vra. Want jy sien ons identiteit is net gebou daarop op wie ek dink ek is nie. Weet die ding wat ons sê, my selfbeeld is hoe ek oor myself voel. Dit is vals. Selfbeeld en identiteit gaan daarop oor wie ek dink ander mense dink ek is. As ek sien mense reageer goed, dan voel ek goed oor myself. As ek sien mense reageer negatief, dan betwyfel ek myself. As mense my bevraagteken ek myself. Identiteit oor wie ek is, maak dat ek in hierdie situasie of blom, of in hierdie situasie moet opgee. En ons gaan vandag saam lees in Efesiërs 2. In Efesiërs 2 is Paulus juist bezig met die gemeente om te praat en vir hulle te sê, maar besef dat die God wat Christus uit die doodheid opgewek het en om aangestel het in die hemel, bo enige bose mag in hierdie beelding en die beelding wat mag kom, hierdie God werk kragtdadig met hierdie selfde mag in jou. En as hy het net klaar vir hulle gesê, dan lees ons in Efesiërs 2 vers 1. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes, wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle wat lei deur die vors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is, in die mense wat aan God ongehoorsaam is. En as Paulus so begin, dan sê vir hulle, hey, julle was niks anders as die mense rondom julle nie. Nou, COVID het ons weer laat vra, is jou lewe anders? Is jou lewe anders as die gemiddelde ou se lewe rondom jou? Die feit dat die Here Jesus Christus in jou lewe werklikheid is, kan mense sê, ah, daar's 'n Christen. Of lyk jy maar net soos die ander? Word jou lewenstempo, jou lewensbelangstellings, jou doelwitte, word dit gedra deur die evangelie wat in jou lewe werklikheid geword het, of word dit gedra deur die verwagting van die gemeenskap rondom jou? En as Paulus vir hierdie ouens sê, dan sê hy, julle lewe het gelyk soos die ouens rondom julle. Dis 'n sondige lewe. En nou dink ek nie so seer aan die goed wat jy verkeerd doen nie, maar die feit dat jy jou roeping mis. In vers 3 sê hy, so het ons trouwens vroeger ook almal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons nou soos die ander mens deur God gestraf moes word, maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. En as ons hierdie gedeelte dink, dan dink ons sondige begeertes in ons oorheers. Ja, ons was seksueel losbandig. Ons het gelieg en ons het bedrieg. Nee, ons dit gaan nie oor seks of oor hierdie sondes nie. Dit gaan daaroor dat ons roeping gemis het. Dit gaan daaroor dat ons uitgemis het om in die teenwoordigheid van die lewende God te lewe. Jy sien, jy kan met jou sondige begeertes lewe, dat jou lewe gaan rondom jou behoeftes. Jy kan met hierdie sondige begeertes en liste lewe, dat jy sê, ek ruim die dinge so in, dat ek gelukkig is waar ek is. Dat ek het vir my so gemaklik maak waar ek is. Ek raak al afgestomp teenoor al die hartseer en die seer en die pyn en die goeders daar buitekant. Hulle kan in elk geval uitklim en bietjie hulle eie goeders uitsort. Ek moet nie al hulle probleme vir uitsort nie. Ek werk hard. Ek kan besig wees met ek. My goeie toekomsbeplanning. Daai balans is om verantwoordelik te wees en om net oor ek te gaan.
is die balans nie verkeerd geloof. En as Paulus met hierdie ouens praat, dan sê hy, dis vir ons allemaal was. En ek wil hierdie statement maak vandag om te sê, voor COVID is dit vir ons allemaal was weer. Ons kyk na hierdie wereld en ons sê my behoeftes. My behoeftes as dit kom by my werk, my behoeftes as dit kom by my huis, my behoeftes as dit kom by my finansies en selfs my behoeftes as dit kom by my kerk. As die kerk het nie doen soos ek het doen, wil daarvan hou nie, ja, makkelijk en kry aan oplossing. Maar nog meer my behoeftes as dit kom by God. Wanneer ek in trauma is, dan vraag ek waar is God. Wanneer my groot finansies sukkel, dan sê ek, hoekom is God nie getrou nie? As daar siekte is, dan sê ek nou verstaan ek nie van God nie. Want God is daar ter wille van my. Paulus praat met hierdie gemeente en hy sê, vir daar is iets wat gebeur. Daar is iets wat gebeur wanneer die Heer Jesus Christus in jou lewe inkom. Jy word radikaal verander. It's not about you. It's about God. Vers 5 sê hy, deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee. Nou onthou nou net in Efesiërs 1 was dit hierdie gebed van Paulus waar hy sê met dieselfde magtige werking waarmee God vir Christus uit die dood uit opgewek het en hom aangestel het bo enige boosmag en hierdie bedeling en die bedeling wat mag kom. Met hierdie selfde mag werk God in jou. En nou sê nou kom God en hy kom vat jou dooie lewe en hy draai hom om na 'n lewe wat waardevol is, 'n lewe wat Christus waardig is, 'n lewe waar Christus die werklikheid is en hy sit jou in Christus aan die regterhand van God. En dit beteken, my lewe het nou vir my sin. Dit beteken nie, my lewe is nou vir my maklik, of my lewe is nou vir my droom, waar alles vir my goed gaan nie, maar dit beteken, my lewe is nou te midde van my omstandighede. Is my lewe nou vir my werklikheid. Die krag van God werk in en deur jou. Maar as my fokus op ander plekke lê, as my fokus lê op plekke waar ek dink my vrede, my identiteit vandaan kom, dan word nou vir my oorweldigend. Maar as ek nou besef, ek soek my vreugde en my vrede op die verkeerde plek, en ek besef dat in Christus hierdie genade daar is, dat Christus my nie net wil red vir een dag in die hemel nie, maar dat Christus my nou al red, dat ek nou al hierdie vreugde van hom kan beleef, deurdat ek nou al besef hoe ek sy geliefde is en as sy geliefde 'n verskil kan maak, dan word jy moeite werd. Die rede vers 7, sodat God ook in die tye wat kom, sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Nie sodat dit eendag in die toekoms sigbaar sal wees nie, maar sodat God nou in die moeilike tye vir die wêreld sal wys hoe lyk sy genade? Wanneer mense ophou leef vir hulle self en begin sê, die Heer het my geroep vir iets groter. En ek wil vandag vir jou sê, die Heer het jou geroep. Die Heer het jou geroep vir groter as wat jy nou kan dink of begryp. Die Heer het jou geroep om waar jy nou is, 'n verskil te maak in mense se lewens. Jy het in ons altyd, daar is 3 maniere gebed, deur te doen, of deur finansies te gee. Ek dink hier, daar is 3 maniere hoe ons het kan doen, deur te bid, of deur betrokke te raak, of deur finansies te gee. Ek dink, dit is 1 manier met 3 verskillende maniere, 3 verskillende uitloope. Jy kan nie kies om net te sê ek bid nie. Jy kan nie kies om net te sê ek raak betrokke nie. Jy kan nie kies net om te gee nie, jy moet jou lewe gee. Want daar kom 'n nuwe roeping op jou lewe. Jou identiteit is nie meer dit wat die wêreld sê sukses is nie. Jou identiteit is dit wat God sê sukses is. Dit wat Christus was, die voorbeeld wat ons gestel het van sukses is om jouself te gee as lewendige offer. Sukses is om prys te gee. Sukses is om met vreugde te dien. Sukses is om te kies om 'n verskil te maak. En daarin lê die bewys vir die wêreld dat God se genade werklikheid is. Wil jy weet wat jou identiteit? Jou identiteit is dat God sê, dis my geliefde. Dis my geliefde wat goed genoeg is. Dis my geliefde wat so waardevol is dat ek in die kruis sal sterf, pyn en lyding sal beleef, die dood sal oorwin,
zodat hierdie geliefde kan wees alles wat hulle bedoel is om te wees. Hoe ongelooflike belewenis. Vers 8 sê, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dit is een gave van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom kan niemand enige rede hê om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaakt wat ons nou is. In Christus Jesus het ons geskep om ons leven te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. God het ons gemaakt wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons leven te wy aan die goeie dade waarvoor ons bestem is. Ek hoef nie hierdie goed te doen so dat ek gered word. Ek hoef nie hierdie goed te doen so dat ek vir God aanvaarbaar is nie. Dis klaar. Ek is God se geliefde. Ek is God se geliefde, ek is in Christus geheilig, ek is in Christus gered. Dat is niks wat ek hoef te doen nie. Die genade van die Here Jesus Christus was totaal aan hom. Ek is ook nie iemand wat nou probeer om al hierdie heilige goedjies te doen sodat hy vir God aanvaarbaar is, want ek is ook in Christus geheilig. Dit beteken as God na my kyk, kyk hy na Jesus Christus. En sy is my geliefde kind wat geheilig is. En dan is ek in Christus geroep. Dit beteken om te leef soos Christus geleef. Om te leef met die oop hand, om te leef om 'n verskil te maak, om te vat, om lief te hê, om toe te vou. Om te wys na God my Vader. Sodat mense kan sien dat God se genade die werklikheid is in my lewe. My identiteit word nie bepaal deur my sukses, deur wat ek bereik, deur wat ek doen, my finansies. My identiteit word bepaal daardeur dat ek God se geliefde is. Dit beteken in hierdie tyd, dat in my verhoudings, my identiteit primair moet staan. En daarom die wonderlike vreugde, dat ek kan sê, Here, ek is vir U lief. Dit wat ek doen, is nie vir my straf, dit is wie ek is. Dit wat ek, my identiteit opbou, my geluk, my vrede, is dat ek hier is om te dien. Dat ek hier is om mense se lewens betrokke te wees. Ons lees ook in Galasiërs, hierby wil ek nog net dit sê, solank 'n erfgenaam nog minderjarig is, verskil sy posisie nie werklik van die van 'n slaaf nie. Al behoor die hele erfenis aan hom. Tot die dag wat sy pa bepaal het, staan hy onder toesig van voogde en word sy besittings deur die bestuurder beheer. En so is dit ook met ons. Toe ons nog geestelik onmondig was, was ons slawe van wettiese godsdienstige reëls. Maar toe die tyd wat God daarvoor bepaal het aangebreek het, het hy sy seun gestuur. Hy is uit 'n vrou gebore en van sy geboorte af was hy aan die wet onderwerp, om ons wat aan die wet onderworpe was, los te koop, sodat ons kinders van God, as kinders van God aangeneem kan word. Die vrymaak, sodat ek en jy kan leef met hierdie wete, ons is nie meer slawe nie. My identiteit is, ek is God se geliefde, ek is God se kind. En omdat ons sy kinders is, het God die Gees van sy Seun in ons harte gestuur, en ons roep uit, Abba, dit beteken Vader. Jy is nie meer een slaaf nie, jy is nou kind van God. En omdat jy sy kind is, het God jou ook sy erfgenaam gemaak. Jou identiteit is, jy is God se kind. Jy is God se geliefde. Jy is gemaak vir 'n tyd soos hierdie. 'N tyd waar jy opnuut weer kry om te sê, dis nou jou kans. Tot nou toe het jy gedink wie jy moet wees en hoe jy moet wees en jy daarna gestreef het. Hierdie tyd gee God vir jou kans om te sê, herdefinieer jouself. Wie wil jy wees? Hoe verstaan jy God se liefde vir jou? Ek wil graag vir jou hierdie stukkie lees uit Biskop Tutu se boek. Take my yoke upon you and learn from me, for my yoke is easy and my burden is light. Stop racing ahead at your own pace. You will only be exhausted, flamed out, and spent before the task is accomplished. Base yourself with me, walk alongside me. Do you think I don't know the demands of your life? I see you striving for perfection, craving my acceptance. I see you bending yourself out of shape to conform to this image that you have of me. Do you imagine that I did not know who you were when I made you? When I knit you together in your mother's womb? Do you think I planted a fig tree and expected roses to bloom? No, child. I sowed what I wanted to reap. You are a child after my own heart.
Seek out your deepest joy, and you will find me there. Find that which makes you the most perfectly yourself, and know that I am at the heart of it. Do what delights you, and you will be working with me, walking with me, finding your life hidden in me. Die wonderlike genade dat God vir jou sê. Leef. En jy kan slegs leef met vryheid, vrygemaak van dit wat jou vasvang. As jy jou identiteit in Christus verstaan. As jy verstaan dat hierdie God jou lief het met alles soos jy is. In Ester 4 vers 14 staan daar die volgende. En wie weet of jy nie juist vir 'n tyd soos hierdie koninklike status gekry het. Koningskind van God, gaan leef met vreugde. Kom ons bid saam. Here God, ons het U lief met ons hele hart, ons hele siel en ons hele verstand. Here, ons jaag baie keer soveel dinge na, omdat ons graag in hierdie lewe op 'n manier so wil wees dat mense ons sal aanvaar. Meer nog, Here, so wil wees dat U ons sal aanvaar. En in ons sukkel dat U ons sal aanvaar, dan buig ons onsself so uit shape uit, dat ons op die uiteindag mense word wat stikkend en gebroken is. Mense is wat so ongelukkig is met onsself en met ander rondom ons, dat U genade nie sigbaar is nie. Here, ek wil bid vir my en vir elkeen ander in hierdie COVID-tyd, waar ons gedwing word om te stop, om te krities te kyk na ons lewens,
na wat ons gedoen het, wie ons is en waar ons op pad is. Here, help ons om ons te herdefinieer aan die hand van wie U gesê ons is. Dat ons identiteit gevorm is op U, die ene wat die dood oorwin het, in wie ons gered is, in wie ons geheilig is, in wie ons vrygemaak is. Here, dankie dat ek kan leef met vryheid en met vreugde. Here, ek kies om my lewe te wy, om 'n verskil te maak aan hierdie stikkende wêreld waarvoor U my geroep het. Ek kies dit met my tyd. Ek kies dit met my gebede en ek kies dit ook deur te gee. Amen. Ons het nou tyd ook om die Here te sê, Here, ek wil U eer. Ek wil vir jou vra, jy sien nou op die skerm die kode wat jy kan afneem, plek waar jy jou tiende kan gee, maar ek wil jou uitnooi. Stuur vir ons 'n boodskap. Op die skerm sal jy ook sien is ons as predikant is die e-posadres. As jy iewers wil betrokke raak, as jy besef vandag dat God vir jou sê, dis nie nou 'n tyd om weg te hardloop nie. Dis nie nou 'n tyd om te gaan sit een kant en te sê, ek wag hier tot ek weet nie, dis nou 'n tyd om 'n verskil te maak. Stuur vir ons 'n e-pos as jy wil betrokke raak. Ons sal graag saam met jou pad wil stap. Ontvang die seën van die Here. Met die een hand sê, ja Here, ek besef dat ek U geliefde is. Ek wil dit in beslag neem. Ek wil hierdie vreugde dat U vir my so lief is, totaal opeien en sê, dankie Here vir U genade. En ek wil hierdie genade so leef, ek wil so my identiteit hier rondom vorm, dat ek op hierdie stadium ook U seën kan deel met die wêreld rondom ons. En daarom wil ek vir jou sê, geseend is jy, geliefde van God. Jy wat saam met Christus opgewek is uit die dood, sit aan die regterhand van God. Jy koningskind, wat gemaak is vir 'n tyd soos hierdie, mag die genade van God die Vader, God die Seun, en God die Heilige Gees by jou wees. Amen.